Ja, ons is nog steeds nou terug in die huis van Israel. Mense lees verkeerd, gister dan mense oral Israel. Ja, ek denk is het daarom reggestel. Okay. Die man nou 'n betekenis vir Israel, sover ek dit gekry het, iemand sê is vriend van. Hulle sê is vriend van. As jy hom sonder die haar stel, ek weet nie of die haar aan die einde verskil. Okay, nee, dan is dit sekerlik so. Nou ja, is deel 33, ons is binne in die huis, en die opskrif nou is die leerlinge, of die disciples, ons het hulle maar leerlinge genoem, jy kan dit studente, leerlinge of disciples noem, sien die hemele geopen. Nou, in die hele skrif, is daar nêrens eintlik 'n plek waar hulle beskryf waar die hemel geopen is. Maar wel sê Yeshua dat julle wat my volg sal die hemele geopen sien. Ek het altyd gewonder, maar wanneer het dit gebeur, hoekom is dit nie opgeteken nie? Nou hier is dit nou vir ons opgeteken, een van die talle kere wat hy die hemele geopen het vir hulle. Die hemelse swere. Hoofstuk 35 van boek 1 van die groot Johannes Evangelie. Na afloop van die maaltyd nader die vrou my weer, maar waag dit nie om te praat nie. Aangesien sy gedurende die maaltyd die geneesheers gediensnegte gevra het hoe al hierdie dinge ingebring is. En die diensknegte het gesê, dierbare mevrou, alleen Elohim weet wat hier aangegaan het. Ons het die kleinste aandeel hierin gehad. Die geneesheer het absoluut geen aandeel hierin gehad nie, want alles was gereed toe hy gekom het. Wel voordat hy gekom het, terwyl ons met sy sake besig was, toe daag daar skielik 'n uitermate aanvallige jeugdige op, dis 'n jong man, en vertel ons om dit en dat te doen, want die meester het dit nodig, en ons het onmiddellik begin doen wat hierdie seldsame jongeling aan ons vertel het. Hierdie dinge het werklik waar op 'n eienaardige manier gebeur. Wanneer ons gaan om iets te doen, was dit al reeds gedoen. Daarom kan ons slegs sê, hier het almagtigheid geheers, en die blanke jeugdige moes 'n engel van Jahwe gewees het. Die saak kan op geen ander manier verklaar word nie. Die persoon wat vroeër die eetkamer saam met jou binnengekom het, moet 'n groot profeet wees, aangesien die magte van die hemele hom dien. Selfs hierdie ouens herken die Messias vir wie hy is. En onthou nou so rukkie tevore die klomp aardsmosaïte gister, hulle het hom glad nie herken nie. Begin skree en sê, hy is iemand wat sy smaak vir werk verloor het, hy is eintlik 'n skrynwerker en. Nou, hierdie engele, net sodra hulle iets wil doen, dan is dit klaar gedoen. As jy dink dat dit nie meer gebeur nie, dan is jy baie onoplettend in die lewe. En dit is hoekom ons vra ook dat groepsleiers, voordat hulle met hulle groepie begin werk, of het nou die badkamerspan is, en of het die kombuisspan is, en of het die span daar buite is. Ek sien daarom die spanne daar buite, die citeerspan is vir my riem onder die hart as ek op 'n site kom, die manne bid eers voor hulle begin werk. Dit is dan, wanneer jy werklik die hulp van die engele in die hemele het, en die engele in die hemele help jou dan vir daardie dag. Probeer dit en kyk dat hoeveel minder ongelukke vind plaas, beserings, probleme, jene daardie bout nou in die blok afgebreek, nee, ons ken mos daai goed, daar moet jy nou daai ding gaan uithaal, het vat jou nog 3 ure. Al sulke goed gebeur nie wanneer jy vra dat die engele jou bystaan. Jy bid vir Vader, nie tot die engele nie, en vra dat hy hulle asseblief in diens sal stuur vir ons. Vra vir Anne-Marie, as die engele nie by is in die kombuis nie, nee, dan brand die kos. Die kos is sommer sleg, is nie eens lekker nie. Maar wanneer dit in liefde en werklike vreugde voorberei word, dan is die engele by, en sonder dat jy sien, help hulle. Ons kan getuig, wat op die herberg was, en Anne-Marie hier in hierdie kombuis, daar waaragtig, dan kyk sy die reis en dan sê sy, is nie genoeg kos nie. Dan is daar genoeg kos tot op die laaste. Is ek reg, Anne-Marie? Ja. Dan is daar kos genoeg tot op die laaste. Ek het maandag julle kerry in 'n reis op gekyk, en ek het daai ry gekyk, want almal was daar. En wragtig, julle het dit gemaak. En dit is hoe Vader sigbaar in die herberg het ons gesien hoe potte vermeerder. Daar waaragtig nie geld was vir kos nie, dan almal gekry. En dit is net onmoontlik dat dit kon gebeur. Dis nou maar een ding.
Maar gaan kyk as daar gebid word, hoeveel werk gedoen word op daai dag. En die ander ding is hoe lekker dit is. Julle moet dit regtig probeer. Nou dit is hier wat met hulle gebeur het natuurlik in die ekstreem, die engele was fisies sigbaar tussen hulle. Maar onthou die engele is altyd by ons. Hier is nou minstens 150-200 van ons eie engele. Onthou elkeen het sy beskermingsengel. En dan in hierdie tyd vir Vader se kinders stuur hy nog hulpengele by, tot 3, party tot meer. So hulle is daar en hulle wil graag help, maar hulle wil ook hê jy moet met Vader kommunikeer. Jy moet in die geestesrealm kommunikeer. Wanneer 'n probleem voor jou kom, moenie nou daar gaan sit en die oplossing self soek nie. Bid en vra net. En skielik skiet 'n gedagte jou te binne. Hoekom het ek nou nooit daaraan gedink nie? Dit is nie jy nie, dit is daai engel wat daai gedagte insit. Dink jy nou jy is so slim? Daar's ander gedagtes wat ook inkom. En dit besom. Die duiwel het ook gedagtes. Hierso op dink sy nuwe plate compactor. Kom ek ruk daai tou saam met die eerste hou af. Pragtig doen hulle ding wat 2 dae oud is. Ruk hom net af. Is dit 'n engel? Nee, dit is Satan self. Soos hy is ook teenwoordig, want hulle het nie gebid dat die duiwel gebind is in hulle lewens vir die dag. Maar party mense het net daai wil om te breek. Nou dit is ook iets wat ons dan moet teestaan, en as genoeg mense in die groep Vader se engele se hulp het, dan sal die duiwel se engele dit nie so maklik hê om jou goed te breek en ongelukke te veroorsaak en daar's 110 maniere waarby jou gou in 'n dag. Nou ja, dis net so 'n bietjie prakties. Toe sy die diensknegte so oor praat, vers 2, het sy nog meer verskrik geraak en het kwaadlik gewaag om te praat. Na 'n lang tyd sê sy met 'n swakkerige stem, en dit is vir my die wonderlikste openbaring vir die Dogter van Sion in hierdie tyd. Meester, U is meer as net die beloofde Messias. Dit was sekerlik U wat voor Farao gestraf het, die Israeliete uit Egipte uitgelei het en die gebooie donderend aan hulle by die hoë Sinaï uitgespreek het. Hoe min mense in Suid-Afrika het hierdie openbaring wat Israel het. En hoekom het hulle dit nie? Omdat hulle nie by Rachel se put is nie. Omdat hulle nie die water gekry het wat hy vir haar aangebied het nie, die lewende water. Hulle is by allerhande ander dinge, hulle glo, almal glo Jesus is die Christus. Al die Christene glo dit. Maar glo hulle werklik dat hy Vader Jahwe self is nou? Dat hy die Vaders, een met die Vader is, en dat die Vader in hom gemanifesteer het vir ons? Hulle glo dit nie. Praat dan nie eers van die ander nie. Maar ek, Yeshua, sê vir haar, vrou, die tyd om dit aan die mens bekend te maak, het nog nie gekom nie. Hou dit vir die heilige in jou hart. Maar sien toe dat die menigte wat saam met my van Judea afgekom het, na hulle slaapkwartiere geneem word. Maar bly jy self hier saam met die geneesheer en my leerlinge, wat nou al 10 is. Maar gee die skoonste bed vir die vrou aan my sy, die moeder van my liggaam, sodat sy goed kan rus, want voorwaar die alreeds bejaarde moeder het vandag 'n groot reis afgelê en het 'n goeie rus nodig gehad om haar te versterk. Elkeen wat met die innerlike woord bekend is, sal weet wat hier staan, en ek gaan dit nie nou herhaal nie, want dan moet ek weer 'n hele storie daaromtrent maak. Maar dat daar 'n geestesmoeder in die hemele is, en dat daar na haar verwys word in die gees hier, en dat hierdie leerlinge wat rus kry in die huis, dit is 'n teebeeld van jou en ek geesteshuis, waar ons vir Vader se engele rus gee, soos wat ek nou verduidelik het, dat hulle kan inkom en in jou huis vertoef, want jou huis is nou skoon en jy is bereid om met hulle te kommunikeer, jy neem aan dat hulle daar is en vir jou dienste verrig. Dit is wat dit eintlik is. En dan is dit ook die troostermoeder wat dan ook in jou rus vind. Die vrou is oorstel, dis nou Israel, om te verneem dat hierdie onopsigtelike vrou my moeder is, en sien uitstekend om na haar. En Miriam, of Maria, soos ons almal in die Bybel ken, loof haar vir haar sensitiwiteit, maar raai haar nietemin aan om te doen soos wat ek haar beveel het.
Daai woorde dat Miriam of Maria sê, doen wat hy vir julle sê, is ook by die bruilofsmaal te Kana. Toe hulle vir haar vra, toe sê sy, doen net wat hy vir julle sê. Want hulle moes nou 6 kanne vol water gaan maak, maar hulle was nie eintlik, waarvoor moet ons nou water gooi? Toe sê sy, doen net wat hy vir julle sê. Bedoelend, dat in die gees, ons juis na die gees moet luister, want die gees van waarheid sal net vir jou sê om te doen wat hy gesê het. Niks anders. Nadat almal gaan slaap het en die vrou en die dokters tesame met my leerlinge, hulle self alleen met my in die eetsaal bevind, sê ek Joshua vir die leerlinge. Julle sal onthou tydens julle in diensname deur my te Betabara in Galilea, dis net na hy gedoop is, dat ek vir julle gesê het, 'n party net voor, dat van nou af sal julle die hemele geopen sien en die engele van Elohim neerdaal na die aarde, en voorwaar dit sal nou letterlik vervul word. Niks van wat julle hier sien en geëet en gedrink het, is van hierdie aarde nie, maar is van die hemele verkry deur die engele. Maar open nou julle oë en sien hoeveel engele gereed staan om my te dien. Nou net iets oor hierdie kos wat nou daar was, wat dan ook geld vir die 2 visies, nee, en die 5 brode, was dit so, ja. Hoe het hierdie goed ontstaan? Is daar iewers 'n bakkery in die hemel waar hulle gou die goed gaan haal het hulle gou die visse in die hemel gaan vang of wat? Hierdie kos, hierdie ryklik voorsiende tafels, alhoewel die goed voorberei of skynbaar voorberei was in die kombuis, was dit nie, dit was klaar gaar, as die ouens daar kom is dit klaar gedoen. Wat gebeur? In die eter, nou die eter is hierdie lig, van hier af tot by die son, is daar miljarde maal miljarde ontelbare, onsigbare diertjies. Hy noem dit, excuse? Mirades. Nee, Monades. Monades, daar is die woord. Klein invisieddiertjies is 'n ander naam vir dit. Klein monades. Dis goed wat lewe. En soos hy sê, hoe is dit dan moontlik dat die son wat so ver weg is, 93 miljoen lig, 93 miljoen myl, nee, of so iets. Daai lig en hitte en warmte vir ons kan deurdra, as daar nie iets tussenin was nie, as daar niks was nie, sou daar niks hier gekom het nie. So daardie invisieddiertjies dra dit oor. Daai invisieddiertjies is die onderste boublokke van die heelal. Nog kleiner as atome en molekules wat jy en ek geleer het in die skool. So wat gebeur? Deur die wil van 'n engel, of die wil in hierdie geval van die meester, ek wil nou dat hierdie basiese boustene 'n brood vorm. En dan is daar brood. Vir jou en my is dit nou toordery. As hier nou skielik ek sê laat daar 'n brood wees en hier's 'n brood, dan is dit toordery. Almal gaan sê ek's 'n towenaar. Maar dis niks anderste as hierdie materiële, onthou dit is materiële diertjies, alhoewel hulle onsigbaar klein is hulle nie die eter. As ek nou sê materieel, eintlik materieel geestelik. En hy kan hulle beveel om enigiets te word. Hy kan hulle beveel om kos te word, glase te word, tapuite, al die goed wat ons in die vorige lesing gelees het. Dan skep hy dit eintlik uit die niet uit niks. Maar dis nie so snaaks nie, want as ek en jy doodgaan en ons beland in ons eie huis waar ons nou baie lig het, omdat ons Vader goed gedien het op aarde, sal jy presies dieselfde kan doen. Jy sal sê, Jessie, maar ek sal nou nog graag 'n kamer in hierdie huis wil hê, want daar kom so baie mense en dit is nou 'n bietjie, sê Engels, 'n crowded hier so by my. Dan sê jy net, ek wil dat 'n kamer daar wees met so en so, met hy lyk en soveel, en daar is dit. Jy het dit gewil. Want dis hoe jy skep in die ander dimensie. En wanneer jy dood is, wanneer jy eintlik lewend raak, eintlik nie doodgaan nie, wanneer jy in daai dimensie is. Want dan het jy direkte toegang tot daardie invisieddiertjies en goed, omdat jy in die gees self is en jy heers oor dit. Nou moet ons eers heers oor ons vlees in ons moet eers oor ons eie vlees heers, sodat die lig sterk genoeg kan word dat ons daardie opdragte aan hierdie lewende diertjies kan gee, natuursiele in die absolute kleine. Onthou, dis hoe hulle die goed maak, so moet nou nie ander gedagtes kry nie. Dokkie dink dit is nou nonsens, hoe kan die hemele geopen word? Dit is werklik so. Nou open hy hulle oog,
Nou kan ek julle vertel, ek is ook een keer, het dit met my en 'n groep mense gebeur. Jy kom dit nie agter. As hy sê jou oog is geopen, is dit asof jy net goed sien wat nie nou daar was nie. Maar jy voel ek snaaks nie, dis nie asof jy nou skielik in die hemel is nie, of jy uit jou liggaam is of niks nie. Jy sien net goed wat vir jou toe was. Hoekom maak hy dit vir ons toe? Hy maak nou jou oog in die 5de dimensie en hoor oop. Want tussen die 5de dimensie en die 3de dimensie waar ek en jy is 'n 4de dimensie. En ongelukkig as hy jou oog oopmaak, gaan die 4de dimensie ook sigbaar wees. En jy wil nie in die 4de dimensie kyk nie, want dit is die demone, duiwels en bose geeste dimensie. Dis die dimensie waar baie mense heen gaan, wel almal van hulle, wanneer hulle op 'n trip gaan met hulle drugs of dagga of heroin of cat of coke. Almal praat van 'n verskillende ervaring wat hulle het. Jy's net in 'n verskillende afdeling van die hel, man. Dis al wat jy was. En dit open jou tussen die 3de en die 4de dimensies. Hy breek die skeiding af. Maar die ergste is, as jy terugkom, dan kom hy goed saam. Hulle gaan jy nie dadelik toelaat en dan terugkom nie. Partykeer is dit 'n lekker party daar in jou brein. Pink olifantjies en ek weet nie wat alles die mense sien nie, want ek is nou nie 'n druggebruiker in my lewe gewees nie. Maar daar's partykeer waar dit nie baie lekker is nie, dan sien jy die absolute demone hel in sy werklikheid wat hy is. En dis wanneer hulle skreeuend, mal word en heeltemal gek. Hierdie nuwe druk vlak aan, hè? Is dit julle het dit op internet gesien, wat maak daai ding met mense? Hulle eet hulle self, man. Hulle sny hulle self, hulle wil hulle doodmaak, hulle hardloop voor karre en hulle is so mal en so sterk, jy kan niks met hulle doen nie. Dan het hierdie duiwelse demoniese magte hulle beet. En dit alles kom deur dwelms. Want dit breek die skeiding tussen liggaam en siel af. Dis eintlik waaroor dwelms gaan. Jy gaan op 'n trip, jy gaan in 'n geestesdimensie in. Maar dis nie waar Vader jou wil hê nie, want hy het nie toestemming gegee nie. Hy het vir Esegiel uit sy lyf uit geruk, aan sy kuif staan daar. Maar omdat hy dit wou, het hy dit gedoen. En hy het dit ook meermale met sy apostels gedoen. Hy het hulle in die gees laat transmigreer of teleporteer. Hulle is onmiddellik op 'n ander plek het hulle gekom waar hulle moes wees. En so het hulle teruggekom. Maar nou sit hulle almal en nou word hulle oë geopen. Nou leef saam met hulle wat daar sit. Hiermee is die oë van almal geopen. En hulle sien die skare engel wat neerdaal uit die hemele gereed om my te dien. Want soos hulle oë open word, verdwyn die mure van die huis en alles in die hemele word sigbaar geopen. Sien jy wat gebeur? Hulle word nou in die hoër dimensies ingevat. Party mense het nogal die vermoë, weer eens, ek het al gesê, die mense wat met die helm gebore is, party kan meer, party kan minder. Party kan hulle oë open in die dimensie deur Satan, ander doen dit deur Vader self. Maar meeste van die wat geld maak daarmee, soos die mense in die karavane, wat die toekoms voorspel en die dooies raadpleeg, hulle moet wegbly daar, want hulle doen dit deur middel van demoniese geeste vanuit die 4de dimensie. En dit is nie goed as jy daar gaan nie, want hulle kan saam met jou terugkom. En 'n ander ding wat hulle doen, hulle plaas 'n vloek op jou. Jou man gaan sterf, of jou dit gaan gebeur. En dan glo jy dit so, dat dit naderhand so 'n lewende ding in jou wese word, dat so iets tot realiteit kan gaan. Of jy gaan jou man skei, dan skei jy hom later, want die paar sê het so gesê. Maar hierdie is iets baie meer verhewe en hoër, en hulle sien nou hierdie wonderlike gesig. En nou kom Nathanael en hy sê iets wat 'n wonderlike openbaring is, soortgelyk aan wat die vrou gehad het. Waarlik waar, meester, u is getrou en waaragtig. Wat u gespreek het, het nou wonderbaarlik in vervulling gegaan. Waarlik waar, u is inderdaad die seun van die lewende Elohim. Elohim spreek tot Abraham deur sy engele. Jakob sien 'n droom, die engele neerdaal en opgaan met 'n leer. Maar hy het Jahwe nie gesien nie, slegs 'n engel, waar Jahwe se naam in sy regterhand gegraveer was. En Jakob, wat sy wese as meester betwis het begin mankloop as gevolg van 'n kragtige hou in die ribbes. Moses het met Jahwe gespreek, maar hy het niks behalwe vuur en rook gesien nie. En aangesien hy in 'n grot moes wegkruip, omdat Jahwe daar wou verbygaan, was hy nie toegelaat om te kyk nie.
en Jahwe het verbygegaan. En toe hy daarna kyk, sien hy dat hy slegs die agterkant van Jahwe, maar moes daarna sy gesig bedek met 'n drievoudige sluier, want hy het helderder as die son geskyn en niemand kon na hom kyk sonder om te sterf nie. Daarna was dit slegs Elia wat Jahwe in 'n ligte briesie ervaar het. En nou is u self hier. En hier herken hy nou ook vir Yeshua as Jahwe, Vader. Hier onderbreek ek Yeshua vir Nathanael en sê, dit is voldoende my broer. Die uur het nog nie aangebreek nie. Dit is aan 'n suiwer siel soos joune wat sonder bedrog en valsheid is, gegee om dit waar te neem. Maar hou dit totdat die tyd ryp is, want sien, nie almal wat my volg is soos jy nie. Maar die vrou wat nie soos jy was nie, is nou so. Daarom het sy 'n voorgevoel gehad wat jy wou gesê het. Maar die uur het nog nie aangebreek nie. Laat Moses se sluier finaal afgepluk word van sy skynende gesig, wanneer die gordyn in die tempel in twee geskeur het. Nou dis nogal redelik lank, dis sekerlik nog minstens 3 jaar voordat hy gekruisig sou word. Maar toe sê hy dit vir hom. Nou die vrou wat nie soos jy was nie, Nathanael was daarom al 'n ruk blootgestel aan die meester se lering, sy is nou so. Hoekom? Want sy het van die put van Rachel gedrink, wat daar by die muur gesit het. Yeshua self het haar van sy gees gegee om in te neem, lewende water. En nou het sy ook herken. Maar hy sê, bly eers stil tot na die opstanding, of die tyd wanneer die gordyn in twee geskeur is. Nou die gordyn wat in twee geskeur is, wil net ietsie sê, het van bo na onder geskeur. So dit was nie 'n priester in die tempel wat uit woede hom kon geskeur het nie, want hy kon nie daar bo kom, het was nogal hoog. Dit was 'n engel wat in opdrag van Vader daai gordyn geskeur het. Want die gordyn het die materie voorgestel. Die gordyn tussen siel of tussen materie en die siele lewe, die geesteslewe. Eintlik is dit wat dit voorstel, tussen siel en gees, ekskuus. Want siel en gees moet een word, in almal van ons. Maar die gordyn wat dit daar toehou, is juis die bedekking wat ons moet afhaal, en dis die liggaam, of die vleeslike begeertes. En elkeen van ons sal hierdie gordyn geskeur kry, either hier of aan die ander kant. So aan die ander kant is dit eintlik baie makliker, want jy het nie dan 'n vleesliggaam wat jou mee pla nie. Maar ek praat nou net van mense wat dan redelik vir Vader hulle kant gebring het hier op die aarde. Maar nou vir ons, vir die bruid, vir hierdie Israel huis, kan ons ook hierdie sluier geskeur kry terwyl ons leef. Ek het 'n snaakse droom gehad waarvan ek net die een ding onthou. En ek gaan nie die persoon se naam sê nie. Maar Vader sê net, ek hoor hoe sê hy, en hierdie een se naam, ek kan sê, dis 'n dogter, sy gaan nou eersterus toe. Jesus, maar ek is ontstel van my droom, hoe is eersterus, my kleerlinggebied? En hy sê, ja, maar hoor julle die naam? Sy gaan eerste in die rus. Ons wag ons almal vir die eerste rus. So dit het niks met wat ek vleeslik gedink het nie, maar dadelik toe nou in die gees begin dink, toe sê ek, o, eerste rus. Ons weet ons almal dorpnaam het ons nou betekenis, Lichtenburg, Bethel, Bethlehem, eerste rus. So, dit is naby. Daarna vra Johannes my, dis nou hoofstuk 36, meester, dit moet ek sekerlik neerskryf, hierdie groot gebeurtenis, wat ek julle sê wat nie in die Bybel is nie. Dit is meer as die teken te Kana, waar die water in wyn verander het. Dit is nou eenmaal 'n ware teken van die koms. Maar Yeshua spreek, hy sê, laat dit ook staan, want dit wat jy opteken, is 'n teken vir die wêreld. Maar laasgenoemde het nie die kennis om dit te begryp nie. Waarom dan so poging? Dink jy die wêreld sal dit glo? Hier's baie mense sekerlik wat vanmôre sit en sê, ag, dis ons kan die hemel geopen gaan. Want jy's in die wêreld. Voorwaar, hulle wat teenwoordig is, glo dit, omdat hulle dit kan sien. Maar die wêreld wat in die duisternis wandel, sal nooit glo dat dit hier plaasgevind het nie. Want nag kan onmoontlik nie die werke van die dag bedink nie. Sou jy hulle aangaande die werke van die lig vertel,
sal hulle jou uitlag en jou uiteindelik bespotlik maak. Voortaan volstaan daarby dat jy slegs dit moet aanteken wat ek in die openbaar doen voor die wêreld, maar dit wat ek in die geheim doen, skryf dit slegs op jou hart, maar nie op perkament nie. En dit is hoekom baie van hierdie dinge, soos die open van die hemel, nie opgeteken is nie. Want dit sou die Bybel nog meer ongeloofwaardiger gemaak het, as wat dit nou is by die wêreld. Bedoelend, dat die wêreld dit sou bespotlik sou gemaak het, en dan sou ons dalk nooit daai boek gehad het. Want baie van die boeke in die Bybel wat uitgehaal het, of boeke wat uit die Bybel gehaal is juist die boeke wat baie oor die geestelike handel, soos byvoorbeeld die boek van Enoch, en die boek van Salomo, sy wysheid. Dit gaan alles oor die hemelse aspekte, en hulle wou dit nie daar gehad het, want vir die wêreldse mens is dit onverstaanbaar. Nou kan ek julle 'n klein verhaaltjie vertel wat Joshua gedoen het toe hy 12 jaar oud was. Was hy 3 dae weg, en jy kan dit gaan lees op ons webwerf, die 3 dae van Joshua in die tempel, van ons het dit daar as Jesus in die tempel. Hulle wil nie hoor nie, hy praat met hulle die grootste wyshede. Dan praat hulle, dan haal hy sommer vir hulle aan uit hulle Kabbala uit, die geheime geskrifte, uit die Talmud uit. Hulle is dood verbaas, waar kom hierdie jong seun aan al hierdie goed? Want daar is net een kopie van daai een spesifieke sataniese boek. Maar hulle wil nog steeds nie luister, en die een ou is nogal redelik grootbek, en hy's baie spot baie, en hy wil juist nie met argumente antwoord nie. Jy kry mos baie mense vandag, hulle gaan sommer liewerste vir die persoon, of hulle gaan vir julle iets anders, of hulle is nou narre, hulle probeer jou nou bespotlik maak. En Joshua sê, kyk voor by jou voete. Dis nou in daai 12 jaar ouderdom in die tempel, voor sy voete lê 2 donkieore. Hy sê, as jy nou nog steeds aangaan, sit ek daai ore aan jou kop. En hy het 'n bietjie geskrik, en hy het gekalmeer. En Joshua sê, net om julle te wys dat ek die mag oor alles het, laat daar 'n donkie wees. En toe is daar 'n donkie. Wat hy geskep het in die tempel. Hoekom het hy 'n donkie vir hulle geskep? Want hulle gees was donkies. Hulle was esels, dom onnozele esels. En hy het iets geskep wat ooreenkom met hulle innerlike. En toe het hy weer gesê, en ek wil dat dit weggaan. Nog steeds het trek niemand geglo nie, maar 1 of 2 wat dit nog kon onthou, en toe later tot bekering gekom het. So, hierdie goed is realiteite. Jy kan met die materiële subbasis, die absolute kleinste siele monade, infusie diertjies, kan jy eintlik enige iets skep. Jy kan 'n woestyn omskep in 'n paradys, of omgekeerd as jy wil. Dit gaan alles oor die wil. En mag Vader dit nou in hierdie tyd wil, dat iemand van ons in hierdie land, in Israel huis, in die Dogter van Sion, wel hierdie kragte begin kry, sodat die oorwinning oor Satan vanuit die hemele op hierdie aarde kan plaasvind. Want op die oomblik is dit bitter, bitter moeilik vir almal op hierdie plaas en in hierdie volk. Amen.